Goeienaand, dis lekker om weer te kuier na ons weggeloop het verlede week en 'n bietjie gaan net rondloop het. Goeienaand, ja, dit was 'n heerlike wegbreek. Eintlik was dit ook maar koud geweest. Was koud, dit Maar, was so ja. 3 dae, 2 dae se reën. Ja. Skien nie om my. Nee, ons hou van reën. En ek dink gewoonlik is dit 'n mens hou die lekkerste vakansie wanneer dit reën, nê. Ja. Dan is dit sommer net heerlik en dan daarna weet ons dan begin dit weer warm word. Ja, So ons dit- het nie boeke saamgevat om te lees nie. Wat ook 'n fout was. Ja, maar ons was ook besig geweest. Ons was besig, ja. Ja, so dit het ook maar ons het ook maar dinge gedoen en eintlik min gerus, maar dit was Ja, ons het ander- moeg teruggekom. Ons kort nou 'n week vakansie. Ja, ek sien hy sukkel om daar's ons uiteindelik vir my live. So daar sê hy baie welkom aan elke een wat inskakel. Ons sal seker nou almal begin opvang. So het ons nou gepraat sonder dat daar iemand was. O, nee, wag, ek sien al. Hallo Marijke, lekker om jou te sien, Clarissa en Sonja. Ek dink daar's 'n klompie wat ek dan ook nou nog nie kan sien nie, maar baie welkom vir julle elkeen. Is lekker om weer saam met julle te kuier. Marijke, dit gereën daar in Messina, hoe lyk dit daar, jong? Dit is sommer so lekker. En Clarissa, ja, lyk maar julle is ook klaar in die Kaap gewees en klaar getoer, so julle is seker nou weer tuis. Maar ag, is sommer net lekker om elkeen weer hier te hê en saam met julle te kuier. Daar sê hy, hallo Clarissa. Ja, is altyd lekker hierdie donderdaande waar ons net kan saam kuier. Ja, Ons probeer dit volhou en ja, maar soos verlede week was dit nou nie moontlik nee. nie. Ek dink is so 'n aanlyn selgroep nou al. Ja, So 'n ja. lekker groot aanlyn selgroep op die oomblik wat hier hardloop. Hallo Poppy, hallo Charlotte. Daar sê hy, goeienaand gebedsfamilie. Lekker om weer saam met die familie te kuier. Daar sê hy. Ons wil vanaand die vraag vra, wat beteken dit dat die Here by jou is? Of ons kan dit andersom sê, wat maak dat jy standvastig lewe? Omdat die Here by jou is. Nou, en nou het ek die hele ding gesê, so dit was lekker om te gesels, dit siens. Maar ek dink is so belangrik hierdie ding oor om standvastig te leef. Maar standvastig beteken eintlik dat 'n mens koers hou. Jou koers, te midde van alles wat rondom jou gebeur, alles wat met jou gebeur, Ja. hou jy steeds koers. Ek Dis dink reg. dis 'n mooi Ja. definisie as ons moet 'n definisie gee. Is mense wat nie heen en weer geslinger word nie, Ja. want hulle is in die Here geanker, né? Ja. Hulle hou hulle oë die hele tyd in sy rigting. Ja. Hy is die een wat vir hulle sorg. Hy is die een wat saam met hulle is. Hy laat hulle onthou wie hulle is. En hy help hulle om reg op te tree, want hulle word vasgehou deur hom. Een van die persone wat in die Bybel wat baie standvastig gelewe het, was Josef. En Josef kry ons nou nie Maria se Josef nie, Josef die amazing technical dreamcoat Josef. Ja. Ons lees van hom in Genesis en in Genesis 39 in besonder sien ons dat sy lewe heeltemal uit koers uitgegaan het. Hy het gegaan van iemand wat alles gehad het in sy pa se huis. En sy broers was jaloers op hom en hulle gaan uit na hom toe en hy vertel vir hulle 'n droom en hulle is net eenvoudig alles klaar met hom. Hulle gooi hom in 'n put en gelukkig besluit hom nie dood te maak nie. Hulle verkoop hom aan 'n karavaan van slawe, slawehandelaars wat verbykom. En hy beland op 'n slawemark. En gelukkig koop Potifar hom. Maar in Potifar se huis loop hy hom vas teen iets wat hy moes hanteer en hy volgens die persoon het hy dit verkeerd hanteer en hy beland in die tronk. Ja. So hoekom kon Josef standvastig bly? Eenvoudig, die Here was met Josef. Ja, God se hand was op hom. En dit is my so interessant hierdie deel van
dat God was met Josef. Dit word 8 keer in hierdie hoofstuk herhaal. En hierdie 8 keer dui op opstanding. Uiteindelik gaan daar 'n opstanding plaasvind ten spyte van alles wat gebeur. Ja. Nee. Ons kla dikwels en dis menslik. Hoekom het die Here ons in hierdie verskriklikheid of in hierdie moeilike plek of hoekom is ons in hierdie omstandighede? Maar die Here wil vir ons sê dat hy met ons is. Ja. En dat ons hom moet vertrou te midde van die omstandighede. Van buite af, as ons na hom gekyk het, sou ons nie gedink het die Here was met hom nie. Want dit het nie met hom goed gegaan nie. Maar as jy na sy innerlike mens gekyk het, het jy geweet daar is karakter, want hy het in gemeenskap met die Allerhoogste God gelewe. En God het hom geseën daarvoor. Ja, en ek dink ook Potifar, wat eintlik hierdie ongelowige was, het iets in hom raak gesien en hy het dit erken. Of herken en eintlik dan ook uiteindelik vir Josef aangestel in sy huis om sy huis en alles wat daarmee saam is op te pas en beheer te neem daaroor. So 'n ongelowige kan iets sien van die karakter van 'n kind van God. Ja, en ek dink ons moet ook by hom leer dat ons moet ons moet God vir mense wys daar waar ons is. Dit wat ons in glo, moet die verskil maak, sodat ander mense, deur wat ons sê, deur wat ons werk, deur wat ons sien, sal weet, God bestaan. Ja. Ons dink baie keer, ons word nie geseën nie. Ons dink baie keer, God is nie in beheer van dinge nie. Ons vra, dikwels, ek lees die Bybel, ek bid dan, hoekom gaan dit sleg met my? Weereens, ons kan standvastig lewe, in vrede lewe, hoe moeilik dit ook al klink, al draai alles teen jou. Hy was as 'n slaaf verkoop, en hy beland op hierdie slawemark, waar Potifar hierdie hoë amptenaar in Egipte omkoop. En soos jy gesê het, Potifar sien waarmee hy hom besig hou, en wie sy Here is. Ja. En hy stel hom aan. Ja. As dit maar net te goed uitgewerk het vir hom. Want sy karakter sou weer getoets word. Ja. Want Potifar se vrou is een van daai, né? Bietjie besig. Sy was besig. Nou lyk dit vir my ook dat in daai tyd, en ek wil nou nie sê al die vrouens nie, maar vrouens was besig. En mans was ook besig. Maar daar word gesê dat sy tog 'n vrou van virtue was. So sy het waardes gehad en tog het ek dink Maar jy moet onthou, nou loop hierdie want hy sê was 'n aantreklike ouetjie. Hy was aantreklike, Nou loop hierdie jong man verby elke dag hier in my huis, né? En my man is by die werk. Hy kom laat by die huis. En hy het spiere en hy's mooi, joh. Ja, hy's goed gebou. Hy's goed gebou. Ja. En sy besluit, dis my doelwit. Ek gaan hierdie ouetjie ek gaan hom bed toe sleep. Nie om te slaap nie, verseker nie. Alhoewel sy sê kom slaap by my. Ja. En Josef weier. En ek dink dis wat ons baie keer net eenvoudig moet doen. Ja. Ons moet weier en nee sê vir sonde. Ja. Ons moet nie eers daaroor dink nie. Ons moet nie eers dit sal dit werk, sal dit nie werk nie. Nee. Al voel jy lus om ja te sê nee. Ja, want onthou net, sy het bly druk toepas, né? Sy het aanhoudend teruggekom. En so dit was nie net 'n eenmalige ding nie. So hy moes elke keer nee sê. So dis regtig hierdie om nee te sê en die hele tyd weg te stap van hierdie versoeking wat eintlik voor 'n mens lê. En ek dink dit gebeur baie dat ons absoluut voor versoekings te staan kom en om dan weg te stap, om te draai en eenvoudig weg te stap. Ja, sy was besig, sy het planne beraam. Ja. So eendag toe Genesis 39 vers 11, toe Josef gaan werk en hy kom in die huis, toe sien hy maar daar's niemand anders nie. Dis net hy en hierdie vrou. So die lokval was gestel. En hierdie vrou kom weer en sê kom slaap by my.
en sy gryp hom aan sy klere. Ja, Maar nou besef Josef, hier is moeilikheid. ja, Hier moet ek wegkom. En hy hardloop en sy gryp 'n stuk klere. Ek dink die ou vertaling gesê 'n mantel. ja, Ja. Maar sy gryp 'n stuk van sy klere. ja, Josef moes kies. En hy kies om God gehoorsaam te wees. Want hy sê ook vir haar. En in sy gedagtes leef dit. Hoe kan ek teen God sondig? Nou moet ons mooi verstaan, Josef se standvastigheid teenoor Potifar se vrou en die versoeking daar rondom was nie die rede hoekom die Here by hom was nie. Dis eintlik andersom. Omdat die Here by Potifar was, daarom was hy standvastig. by Josef was. Ja, by Josef was, daarom was hy standvastig. Hy het geweet, die Here was met hom. Ja, Ek dink net ons dit mag gedurig besef. ja, Dan kan ons ook met vryheid lewe, kan ons ook selfs in lastige situasies, kan ons ook so lewe, dat God steeds geëer word. ja, Dit het hom, omdat hy geweet het, die Here is by my, ja, het dit hom bewaar van die suigkrag van sy eie drange. En kon hy die liefde teenoor sy Here, kon hy bewys deur nie toe te gee nie. Sy loyaliteit teenoor Potifar kon hy wys. Hy kon steeds die goeie behou. En in sy broer se geval het hulle 'n mantel gevat en Potifar se vrou het ook sy mantel gevat. Al twee half asof hulle hierdie bewys nodig gehad het om te wys dat hy gesondig het, maar eintlik het dit eerder gewys op hulle eie skuld. Ja, ja. So dis daarvan ons wil iemand anders beskuldig en Josef het net eenvoudig, hy het maar net gegaan saam met wat met hom gebeur het. Ja. Want hy het geweet God se hand is oor hom. So, het was 'n toets vir hom, want Ja. daar was niemand anders in die huis nie. Nee. Wie sou nou weet? Ja, En hy vat pad, hy hardloop. ja, En ons moet onsself nie mislei nie. Of dis nie net vrouens wat verkeerde motiewe het wat op ons pad kom nie. Die Bybel sê vir ons in 1 Petrus 5 vers 8: Wees nugter, wees wakker, julle vyand die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu op soek na iemand om te verslind. Die duiwel wil ons 'n wig indryf tussen ons en die Here. ja, Ons Ja. moet dit weet. ja, Hy sal gedurig keuses voor jou gooi. Hy sal gedurig hierdie gedagtes hê, né? Ag man, is lekker, almal doen dit. dit maak nie saak nie. Ja, jy is jou eie baas. Ja, Jy benadeel niemand nie. ja, ja. En dan môre Wie doen ek dit sal maar weer. weet? Wie sal weet? En Wie môre doen ek sal dit maar weet? weer. Ja. Ons het nie eens meer 'n stryd teen dit nie, nee. Ons moet net besef, dit is nie die duiwel wat die keuse maak. Nee. Hy sê die keuse is daar, maar dis jy Ja. wat die keuse maak. Ja. Jy moet wakker wees, jy moet standvastig bly Ja. in jou lewe. Wanneer die versoeking kom, moet jy vlug weg van daai versoeking af, vlug na God toe. Jaag die Here na, roep hom aan, gaan in gebed na hom toe. Vra hom vir die krag om dit te oorwin, om hierdie begeertes van jou wat nie in stryd is met die woord nie, om dit weg te vat. Ja. En die Here sal vir ons die krag gee om as ons op hom vertrou. Josef het geweet sonde is altyd sonde teen God. Al sien niemand dit nie. Die Here sien dit. Ja. Jy gaan dit nie wegsteek. Jy kan dit nie wegsteek nie. Ja. Ja. So hy het hierdie verhouding met die Here gehad, sodat hy nie in hierdie verkeerde verhouding met Potifar se vrou beland nie. Ja, die intimiteit wat hy met God gehad het, wou hy glad nie verruil vir die sonde en die intimiteit met 'n ander vrou nie, met Potifar se vrou nie. En dis nie net sonde nie, ek dink ons almal besef wanneer versoekings kom of wanneer swaar omstandighede kom, dan gaan jy uitvind hoe sterk jy werklik is. Ja. Of hoe sterk jy behoort te wees. Versoekings op hulle eie is nie sonde nie. Jy is sondig wanneer jy toegee aan die versoeking. Absoluut. Jy Ja. is sondig wanneer, ek kan nie sê jy is sondig as jy jou geloof verloor in swaar moeilikhede nie. Maar die Here wil hê dat
jy nie 'n slaaf moet wees van sonde of 'n slaaf van die omstandighede nie. Jy moet steeds jou toevlug neem tot die Here. Ek dink die ongelowige wêreld sou net hulle kop geskit het en gesê het, Josef, jy het jou kans op 'n gelukkie heeltemal verspeel, né? Ja, jy gaan nou nie weer so ietsie kry nie, nee. Ja, hulle vergeet, Ja. God gaan ons nie keer om sonde te doen nie. Hy gaan ons herinner, dis verkeerd. Maar uiteindelik is dit ons keuse. Maar hy gaan nie toelaat dat jy goed voel daaroor nie. Kom ek sê dit vir jou. Ons bid dikwels, Here, laat ons nie in versoeking kom nie, ons Vader gebed. En dan bring ons onsself in versoeking. Die Here sê, hy sal ons help, dat daar geen versoeking te groot is nie. Maar ons moet wegvlug. Ons moet weet, as hierdie ding vir my swaar is, dan moet ek dit vermy. As jy nie in die plek van sonde wil ingaan nie, dan moet jy nie in die deur van versoeking gaan sit nie. Jy moet verantwoordelikheid neem om versoekings te weerstaan. En Josef is vir ons iemand 'n voorbeeld, wat in versoekings, in moeilike omstandighede, steeds standvastig gebly het. Wel, ander het nie, Adam en Eva het nie, Abraham en Moses het nie, Dawid en Salomo het nie, Petrus het nie. Maar ons het 'n voorbeeld. Ons het die voorbeeld van Jesus wat getoets is, versoek is, op maniere wat ons nie eens onsself kan voorstel nie. Maar hy het by die Here gebly, sy Vader. Hy het altyd sy wil gedoen. So hy beland in die tronk, Josef, omdat hy nie wil toegee nie, en Potifar se vrou 'n klomp leuns oor hom gaan vertel. En selfs in die tronk is hy voorspoedig, want die tronkbewaarder sien, maar alles wat hierdie ou doen, die Here seën hom. Ja. En hy gee alles oor vir Josef. So dis so interessant nie, dat hierdie salwing eintlik so op Josef rus, in terme van sy eie gehoorsaamheid, en God het hom daarom so gesalf en geseën, dat waar hy in beweeg, word die seën uitgestort oor daai familie, oor daai huisgesin, want Potifar se familie het die seën ervaar. In die tronk was daar die seën gewees. So hy dra die heeltyd dit net oor. Ja. So, as die Here hom geseën het as slaaf, gaan hom ook seën as gevangene. Ja. Ons moet dit nou weet. Want die Here het steeds 'n plan vir hom. Ja. En dan soos jy gesê, die Here was die hele tyd met hom. Maar hy het dit geweet. En ek het dit net nou gesê, ons vergeet dit baie keer. Ons vergeet dat die Here met ons is. Ons word deur ernstige goed gekonfronteer. En ongelukkig moet ek sê, deur die jare het ek gesien, wanneer ernstige krisisse mense tref, en gelowiges word ook deur krisisse getref, beweeg mense of nader aan die Here, of verder van die Here af. Ons sien dit in egpare, omdat mense verskillend reageer op goed, gaan hulle of nader aan mekaar beweeg, of uit mekaar uit beweeg. So hoe het Josef dit verduur? Hy het by die Here, hy het geweet die Here is by my, daarom moet ek by die Here bly. En hy het nie bitter of opstandig geword nie. Hy het eenvoudig net gesê, ek gee oor in hierdie omstandighede, en ek laat toe dat God hierdeur werk. En hy het absoluut sy fokus net op God geplaas. Hy het die oortuiging behou, dat God oor die besonderhede van sy lewe heers. Dat maak nie saak hoe groot of hoe klein die omstandigheid is nie. God is in beheer. Ja, en hy het homself nie probeer regverdig nie. Hy het homself nie probeer verdedig nie. Hy het net eenvoudig, God is in beheer. God is in beheer. Ons werk baie keer anders om die sin van lyding te ontdek. Ons sal vir mekaar dalk sê, hoekom het God dit nie gekeer nie? So asof God nie in beheer is nie. Of waar is God dat dit met my gebeur het? En weer eens, ek verstaan, dis menslik. Maar dit het nooit in Josef se gedagte opgekom nie. Dit het nooit in Paulus se gedagte opgekom nie. Paulus skryf inteendeel, hy sê, God sal alles ten goeie meewerk vir die wat hom liefhet. Dan lees maar Romeine 8 vers 28. Ja. Maar daai vers gaan vir jou niks beteken,
as jy nie glo dat God in absolute beheer is oor elke gebeure en elke besonderheid van jou lewe nie. Sy heerskappy oor alles met die grondslag vorm van jou hoop, die versekering dat geregtigheid die laaste woord sal hê. Dat die hoop wat jy in hierdie lewe het, niks kan vergelyk met die hoop wat hierna kom. Ja, en God is nie beperk nie. Hy is nie beperk. Hy kan enigiets doen. In watter omstandighede dit ook al is, hy kan enigiets doen. So, moenie bly standvastig. Al is jy op 'n glibberige pad, al voel dit vir jou alles loop verkeerd. Ons standvastigheid is 'n manier om naby die Here te bly, te midde van alles wat rondom jou gebeur. Wanneer jy keuses moet maak, elke keer, kies elke keer die Here. Ja, ons kan nie net skuil agter dit het sleg op my gegaan en daarom is dit nou maar hoe ek gaan reageer en dit is die geval nie. So dit is daai, ek het 'n keuse om te maak. Ek het 'n keuse hoe ek op dit wat met my gebeur het gaan reageer. En weer eens, ons wil nie vanaand sê dat dit wat met jou gebeur is ligtelike goeders. Nee. Ons as ek hierdie naamlys sien elke keer, dan besef ek die swaar waardeur mense gaan. En vanaand wil ek jou net aanmoedig. Wees standvastig, ook in jou swaar kry. En bly by die Here. Hy sal alles ten goeie meewerk. Hy is die een wat jou regop en vashou. Absoluut, ja. Ek dink vir my, ek wil net gou hierdie lees, Charmaine wat sê Charlotte is klaar met haar bestraling. Sy en haar kleinseun is baie nader aan God. Prys die Here. Sê dat God ook in hierdie omstandighede weer eens 'n Josef verhaal, kom en hulle het vasgehou. En dan sal ons bid ook vir Jamie wat in 'n karongeluk was. Sy is alright, maar sy die trauma wat sy daarom laat beleef en ons bid ook Lucy dan vir Siska wat ook al laaste maand in die laerskool is. Nou, so gaan die lewe ook aan en gaan mense deur seisoene, Ja. Hallo Susan Foley, lekker om jou ook te sien. Jy kan vir ons ook laat weet, hoe gaan dit met jou? Wat sê? Trudy, ek dink, Trudy sê net amen Charlotte. Ek prys en dank ons liefdevolle Redder Gees vir totale genesing. So, ons bly dit bid. Daar sê. So, nou kan ons bid. Kom ons bid ook vir ons mense wat vir ons belangrik is en wat ons weet swaar tye het, vreugde tye het, siek tye het, gesondheid het. Julle is vir ons almal belangrik. Dankie Here dat ons ook kan getuig dat omtrent almal op hierdie lys standvastig bly. Dat ons weet dat die mense op hierdie lys mense is wat naby U bly, U aangesig soek, steeds hulle oë gerig hou op U, ook te midde van swaar kry. En dankie dat ons daarom steeds kan bid vir hulle genesing, vir die omdraai van omstandighede. Ons bid steeds vir Lionel en Annel Christo en Charlotte, vir Martin en Rensha Krause. Ons sê vir die dankie Here ook vir Charmaine, dat sy ook deur die behandeling is en nader aan die Here beweeg het. Ons sê dankie vir U vir die ander Charmaine, dat U ook vir haar in regop en vashou. Ons bid steeds vir Christophe Molan en Annelien en Pieter, Marina de Vos en Marinda Leroux, Marno Breed en Isak Jonker. Dankie Here dat ons kan weet, hulle vertroue is op U en U alleen. En ons bid Here dat U hulle elkeen sal aanraak. Dankie dat dit beter gaan met klein Erin. Ons bid steeds vir Martin Pelser en Erna. Ons bid Here dat te midde van waarin hulle is, dat U sal gee dat hulle altyd geloof sal behou, altyd sal opkyk na U. Ons weet baie dae is swaar, maar dankie dat hulle U kinders is.
Ons bid steeds vir Johan van Rooyen en Niels van Rensburg. Ons bid vir Lucy. Dankie Here dat U ook vir Jamie bewaar het. En as sy nou ook deur die trauma moet werk, dan bid ons Here dat U ook daarin met haar sal wees. Ons bid ook vir Siska wat die laaste maand in die laerskool is. Elke een van ons gaan deur daardie fases. En ons bid dat U vir haar 'n mooi toekoms in die hoërskool ook sal gee. Ons bid vir Hein Weiberg, wat ook erg siek is, Here, dat U ook met hom sal wees. Ons bid vir sy familie. Ons bid vir Russell en vir Joan van der Berg en Kobus van Sil en oom Mike, Marie Klaas en Elsabeth Pieters, Eben Kloppers en Linda Vermeulen. Ja Here, en ons kom net vanaand ook en ons staan in totale afhanklikheid voor U en ons eer U, dat soos wat U met Josef was, so is U ook met elkeen van ons. En ons wil ons fokus net op U plaas. U is die gewer van alle goeie dinge en U is die geneesheer. En daarom, Here Jesus, kom ons vanaand met vrymoedigheid en ons bid vir Adele Marks. Here, U ken al haar seer en haar pyn en ons bid en vra dat U vir haar ook op 'n besondere manier kom aanraak. Here Jesus, ons hoor Trudy se huil en Trudy se hart ook, waar sy besig is om beheer oor haar liggaam te verloor. Ag Jesus, kom en tel U net vir haar op en druk U vir haar vas teen die bors en laat sy U hartklop hoor en laat sy asseblief hoor hoe U vir haar omgee en hoe U vir haar versorg. Here, ons verstaan nie altyd nie, maar dankie dat soos wat U met Josef was, dat U ook met haar is en dat sy ten spyte van alles die geloof behou. Here Jesus, ons gee haar vir U en ons dank U vir dit wat U alreeds kom doen. Ons dank U, Here Jesus, dat U self die een is wat vir haar dra ook in hierdie tyd en dit waarin sy op die oomblik sit. Vader, ons kom net vanaand en ons vra daar waar haar soveel vernedering is ook in hierdie situasie, dat U ook net sal kom en dat U vir haar sal omvou. Dankie Here Jesus, dat ons wel vir U kan gee en kan weet dat U die een is wat meer kan sorg, as wat ons selfs kan doen, kan bid of dink. Ons bid vir Letty ook, vir daardie skouer, Here, ons bid dat U vir haar ook sal aanraak, vir Nora. U ken elke intimiteit ook van haar lewe en ons dankie Here Jesus, dat U ook saam met haar hierdie pad stap, vir Andries Pretorius, vir daardie voet. Bid ons vir volkome genesing, sodat hy sal kan werk en nog die vreugde van die lewe sal kan geniet. Vir klein Leon, ag Here Jesus, ons bring die kindertjies na U toe en ons dankie dat U die een is wat omgee en dat U die een is wat ook die kindertjies styf teen die bors vasdruk. Ons dankie vir Hantie en vir elke stukkie genesing wat ons sien. Here, U is God wat getrou is en regtig ons eer U vir dit wat U in en deur haar lewe kom doen en dat sy 'n getuie is van U goedheid ook in haar lewe. Ons kom en ons gee ook Ingrid vir U en ons dankie Here Jesus dat U ook vir haar aanraak en ons bid ook dat sy weer 'n huppel in haar stap sal kry. Vir Tannie Audrey kom gee ons ook vir U, Here. Here, dis ook iemand wat U dien met alles wat in haar hart is en ons dankie dat ons vanaand ook net weer by haar kan kom stilstaan en kan weet dat U kyk ook en U sien ook vir haar raak. Vir Nicolien Tommy, Here, ons eer U vir 'n vrou wat staan vir haar familie, wat bid, wat biddend is en wat intree vir ons land en vir elkeen wat ook 'n behoefte het om nader aan God te kom. Here Jesus, dankie dat U vir haar so 'n hart gegee het. Kom nou en raak U ook net vir haar aan op 'n besondere manier. Ook vir Anandi, ons dankie Here Jesus dat sy ook in U lig kan wandel, in haar omstandighede, steeds kan vreugde ervaar. Vir Marie bid ons ook, Here Jesus, dat U self net sal kom en dat U ook vir haar sal aanraak en dat sy in haar eie wêreld bewus sal wees van U teenwoordigheid in haar lewe. Vir Wash van 'n Merwe, kom ons Here Jesus en ons plaas hom ook net weer eens by U voete en ons dank U dat U die een is wat ook bemoeienis maak met hom. Vir Willem, Here, ons bid vir nuwe deurbrake, vir elke een wat in hierdie stadium in 'n situasie sit
bid ons dat U self sal kom en dat U nuwe deure sal oopmaak, dat werk sal vloei, Here Jesus, dat die kinders sal kan kies, o Vader, tel vir hulle op, Here Jesus, en wys vir hulle ook, dat elkeen so ingestel wees, dat ons regtig die stem sal hoor in ons omstandighede en situasies. En vir Linda en vir Isak ook daar waar hulle 'n deel van hulle huis afgebrand het, Here, vra ons dat U self vir hulle sal bewaar deur die impak van die trauma. Ons dank U dat U ook vir hulle bewaar het en dat U help dat hulle die res van hulle huis gered kan word, Here. Ons dank U dat U self ook daar teenwoordig was en dat U vir hulle beskerm het. Vir Christo en Hanlie, kom gee ons ook vanaand vir U. U ken vir hulle deur en deur. U ken elke uitroep na U, Here Jesus. Kom raak vir hulle aan. Vir oom Botti, ons dank U alreeds vir sy genesing en dat hy kan opstaan en dat hy kan loop, Here Jesus. Dankie dat U ook vir hom gedra het deur hierdie tyd. Ook vir Zoe die baba gee ons vir U. Vir Leni, ons bid, Here Jesus, ook vir haar waar sy sukkel met haar longe. Dankie dat U ook vir hulle kom aanraak en dat U ook vir hulle kom genees. Ons bid vir Marita ook met, Here, ons bid dat daar die uitslae absoluut net negatief sal wees, dat daar geen verdere uitsaaiing sal wees nie, en dat sy ook net sal getuig van U goedheid in haar lewe. Ons bid vir Belinda en vir Daniel, dankie Here Jesus dat U ook vir hulle ken en vir hulle aanraak, en vir Teresa Erasmus, dankie dat U haar versorg in haar omstandighede. Ook vir Annemarie Swanepoel en vir Hester Mouton. Here, raak elkeen net aan en mag elkeen bewus wees van die konstante teenwoordigheid in hulle lewens. En ons dankie en ons eer U dat U 'n God is wat versorg en dat U 'n God is wat omgee en dat U 'n banier van liefde oor elke een van hierdie mense is, oor elkeen wat siek is, oor elkeen vir wie ons nie eers gebid het nie, vir elkeen wat net vanaand inluister en saam in hierdie groep is. Dank ons U dat U self kom en dat U banier van liefde oor elkeen kom trek. Amen. Dan sê baie dankie dat jy vanaand gekyk het. Ons weet daar's 'n paar wat deur moeilike tye gaan ook met hulle werksituasies. Ons bid ook dat die Here vir jou nuwe deure sal open, nuwe kontrakte sal gee. Ons plaas jou in die Here se hande. Ek sien dit gaan goed met Susan Foley. Ons is dankbaar saam met jou. Dankie vir elkeen. Ons het nie elkeen se naam genoem nie. Ons kyk wel na die tyd ook weer wie het gekyk en ons eer die Here vir elkeen van julle. Ja, daar's 'n Andries en Frik, ek het nou hulle name het nou by my weggegaan, wat ook in 'n motorongeluk was en ons bid ook vir hulle totale genesing. En ons dank die Here. Hulle is in die hospitaal op die oomblik nog, maar daar is stadige beterskap. So ons eer die Here ook daarvoor. Goed, dat zijn. Dankie. Mag het met julle elkeen goed gaan. Ons gesels weer 'n keer met mekaar. Wees geseën. Totsiens. Totsiens.